Hi, ek is Pierre en welkom by Excel in Afrikaans. Vanaf die begin tot verby die einde, geniet dit. Hi, en welkom by nog 'n aflewering van Excel Juweeltjies. Vandag gaan ek gou vir julle wys hoe mens jaar tot datum berekeninge doen. As ons nou kyk na hierdie sel, dit is nou die oefen, hierdie is die oefenfaal, as julle dit wil hê. E-mail vir my na xaljuweeltjies@gmail.com en ek sal dit vir julle aanstuur. Ok, nou soos ons nou begin vorige twee lesse gedoen het, ons het 'n formule ingevul wat ons wil sê, ons kyk wat ons profijt is, B2 minus B3 en toe ons het oorgekopie na die ander selle toe en die selle is in verbly in verhouding met mekaar, soos ek sal dit sien. As is het kopie. En as een mens nou kyk, bijvoorbeeld hierso, as ek nou hier inzit 125, dan is my uitgawes meer as my inkomste, so dit moet vir my een minus 5 gee, en dit is hierdie kant ook aangepas. So ek druk na Ctrl Z om het terug te bring. Maar, nou hier wil ek graag weet, wat is my jaar tot datum? Dit beteken vir die januari maand, wat was my wins gewees vir die januari maand, en is een jaar tot datum, so dit is baie logisch om te sê, maar my jaar tot datum vir januari maand was hierdie bedrag 20, so ek kan hier 20 intik en dan kan ek vraag, net so vraag, wat is my jaar tot datum vir februari maand, my profijt was 30 en vir februari en my profijt vir januari was 20, so ek kan nou 50 hier intik. En so kan ek nou aangaan en ek wil dit graag dit vir 100 kolomme doen nie. So, ek moet dit makkeliker maak, ek delete daardie en ek delete daardie. Maar nou om verder te gaan, hoe verder ek in hierdie lys afgaan, my jaar tot datum profijt sal wees daardie plus daardie bedrag. Nou ons wil werk met formules, ons wil werk met hardcoded bedrag nie. So, wat gaan ek doen? Ek sê is gelyk aan en ek verwys na B4, en ek druk my enter sleutel, so ek het 'n bedrag 20 dae, so dit werk. Maar nou wat van februari maand? Februari maand moet ons daardie 2 by daardie 2 tel. Nou as ek nou hierdie formule insit, is gelyk aan daardie bedrag plus daardie bedrag, ja, dis reg. Maar nou sit ek weer met 100 rye die kant toe, en as ek dit nou gaan kopieer, soos ons nou in die vorige les geleer het, dan gaan sien, maar hierdie bedrag stem glad nie ooreen met mekaar nie. Dit is die jaar tot datum bedrag nie. Hierdie bedrag moes 100 gewees het, hierdie bedrag moes 150 gewees het, en so kan ons aangaan. So, hierdie formules is verkeerd, maar ons het begin deur met hierdie formule wat sê B4 plus C4, dit is daar die 2, as ek nou so dubbelklik, as ek sê, dit is daar die 2 wat met mekaar tel, is ook verkeerd. Niks verkeerd met die formule nie, die bedrag is reg, maar die methode wat ons toepas is verkeerd. So ek gaan daar die formule delete. So, wat nou gaan gebeur is, ek gaan sê, hierdie was my januari bedrag, en ek gaan die februari bedrag by mekaar tel. So, ek sê, is gelyk aan januari se jaar tot datum plus februari se profijt. Druk jy enter sleutel, daar het ek 50. As ek dubbelklik, dat sal julle sien, dis hierdie twee selle, wat by mekaar getel is. Nou, as ek hom gaan drag, van februari af tot einde juni, en let op, dit gaan precies dieselfde bedrag wees, is H4. Daar is my jaar tot datum, is precies dieselfde bedrag as daardie, want dit is die profijt, wat ek hier by mekaar getel het, is vir die jaar, is 295, maar my jaar tot datum, is ook 295. Nou as jy vraag my, hoekom wil ek dit nou eindelijk hê? Hier kan jy nou die groei sien van jou besigheid. So as ons by grafieke kom, dan kan jy nou baie mooi netjies grafiek gaan, kan jy baie mooi netjies grafiek gaan teken van jou groei van jou maatskappy. Tien het jy dalk hierso een baie slechte maand gehad, en dit staan op 250 uitgawes, en skielik het jy die grafiek het opgegaan hier, skielik het dip gevang, want hy het nou maar weer gestyg. Dit is steepie soos met die randware gaan deesda. So, ek druk Ctrl Z, en ons bring het terug,
Ja, dit is in 'n netetop hoe 'n mens jaartedatum berekeninge doen. Nou ja, dis al vir vandag. Tot 'n volgende keer. Bye.